Ek is Janie Greiling van Mooibank Boerdery. Ek nooi graag almal uit na ons 17de produksieveiling van Beefmaster beeste, die 17de Januarie 2023. Ons het 3-in-1s wat alle ouderdomme is van 2014 tot 2018 gebore is, wat van 'n besonderse bul gaan dragtig wees. En so gaan ons ook 150 dragtige koeie verkoop wat vanaf Maart gaan kalf. So ons sien baie uit om julle almal op ons veiling te sien.